Tyd. Dit is sigbaar met elke sonsopkoms wat ons vroegoggend begroet. In elke saadjie wat geplant word, elke graankorrel wat geoes word en elke dier wat versorg word. Dit is nie net wat ons doen nie, dit is wie ons is. Dit is in die grond en gewortel in die siel van ons mense. Kwaliteit is ons erfenis, ons nalatenskap en ons belofte. Dit is in alles wat ons doen. Dit is hoe ons ons kliënte behandel, met eerlikheid, konsekwentheid en sorg. Stiptelik, sonder uitsondering, altyd. Dit is in elke kreatiewe denke, elke belegging, elke innoverende besluit. Die fokus is op die produksie van wêreldstandaard A-klas gehalte beesvleis. Hierdie is die verhaal van 'n Suid-Afrikaanse nalatenskap. 'n Reis wat op toewyding, presisie en trots gebou is. Vanuit die hartjie van Gauteng tot oor die uitgestrekte skilderagtige landskappe van Mpumalanga en die groen heuwels van KwaZulu-Natal, staan Karan Beef uit as die grootste beesvleisprodusent in Afrika. Gewortel in uitnemendheid, gedrewe deur volhoubaarheid, geïnspireer deur innovering en verenig deur gemeenskaplikheid. Die hartklop van Karan Beef is gevestig in Heidelberg, Gauteng, ons wêreldbekende voerkraal. Dit is hier waar wetenskap en deernis een word. Dit is hier waar moderne landbou ineengevleg is met eertydse waardes. Hierdie is meer as net 'n voerkraal. Dit is 'n baken van uitnemendheid. Hier werk ons spankundige veeartse nou saam met dierevoedingkundiges. Hulle ontwerp noukeurig uitgewerkte rantsoene, monitor dieregesondheid en oortref welsynstandaarde. Want elke dier verdien waardigheid, ruimte en sorg. Elke kalf wat aangekoop word, word noukeurig met die hand geselekteer deur ons netwerk van aankopers, waarin ons vertroue het, omdat dit verhoudings is wat reeds oor jare strek. Voordat enige bees 'n Karan Beef voerkraal betree, word dit vir 'n minimumtydperk van 30 dae by een van ons spesiaal ingerigte aanhoudingsstasies gehuisves. Hierdie streng kwarantaineproses vorm 'n kritieke komponent van ons biosekuriteitsprotokol en verseker die gesondheid en welstand van die hele kudde. Ons landwyse netwerk van 12 aanhoudingsstasies skep 'n direkte skakel tussen Karan Beef en vleisbeesprodusente reg oor Suid-Afrika. Dit bied boere 'n doeltreffende en toeganklike manier om speenkalvers by die naaste aanhoudingsstasie af te lewer en so deel te word van die Karan Beef waardeketting. Elke kalf word met 'n RFID-oormerk geïdentifiseer om volledige digitale rekordhouding en naspeurbaarheid deur die hele produksieproses te verseker. Die beeste word veilig en verantwoordelik vervoer deur spesiaal ontwerpte veevervoertrokke wat aan die hoogste standaarde van dierewelsyn en vervoerveiligheid voldoen. Met aankoms by die voerkraal word kalvers geweeg, gesorteer en rustig aan hulle nuwe omgewing bekendgestel. Hulle rantsoen word daagliks aangepas. Die wêreldklas voermeule het die vermoë om die wetenskaplik gebalanseerde voer noukeurig as elke uitgewerkte rantsoen in die voerkrib te lewer. Ons Volvo geakkrediteerde werkswinkelspan werk agter die skerms om ons vloot vragmotors padwaardig te hou en ook te verseker dat ons landbouimplemente noukeurig in stand gehou word. So word doeltreffendheid, veiligheid en operasionele bedryfstyd optimaal benut. Ons ekologiese bioom in Heidelberg word gedeel met 'n verskeidenheid van voël- en vleilandspesies. Ons handhaaf met trots 'n gesonde omgewing deur ons toewyding en vennootskap met WESSA, die Wild- en Omgewingsvereniging van Suid-Afrika. By Karan Beef streef ons daarna om 'n volhoubare toekoms vir ons planeet te verseker. In 1974 het alles in Heidelberg begin. Vandag is dit steeds die baken van ons toewyding aan uitnemendheid, vooruitgang en kwaliteit. Nie ver hier vandaan nie, net buite die dorp Nigel, ontvou die volgende hoofstuk. Dit is hier waar ons kuilvoer en voerkraalfasiliteit deurlopende kwaliteit in voedingswaarde verseker. Ons oes ons eie kuilvoer en gewasse. wat fundamenteel is vir 'n gebalanseerde dieet sodat ons sagte, smaakvolle vleis produseer. Elke porsie word met akkuraatheid ontwikkel, terwyl ons die welstand van ons beeste en deurlopende tevredenheid van ons kliënte in gedagte hou. Deur moderne boerderypraktyke te implementeer, streef ons daarna om die maksimum opbrengs te kry van al ons gewasse waarmee ons kudde gevoer word. Nigel is ook die tuiste van ons kalfafrondingsprogram, waar speenkalvers in graskampe vir die voerkraal gekondisioneer word. Deur die gebruik van eeueoue beesboer tradisies en moderne insigte, verminder ons stres deur die sorg van bekwame perderuiters wat die diere lei deur instink en nie deur dwang nie. Nigel is 'n toonbeeld van pure plattelandse perfeksie. 'n Hoeksteen van Karan Beef se sukses. Albert Falls in KwaZulu-Natal is 'n verdere toonbeeld van ons toewyding. Hier floreer ons beeskudde in harmonie met die natuur. By ons is volhoubaarheid nie net 'n slagspreuk nie, dit is 'n strategie. Ons begryp wat die waarde van water is en handhaaf die strengste maatreëls om te verseker dat ons beeste altyd toegang het tot vars drinkwater. Ons gevorderde afsakdamstelsel herwin afvalwater tot besproeiingsstandaarde. Hierdie voltooide kringloop dien dan as voedingsbron vir ons kuilvoergewasse. Die resultaat is 'n ryk en gebalanseerde voer wat in harmonie met die grond gekweek is. Albert Falls weerspieël ons waardes. Ons volg slegs die beste praktyke om eenvormige kwaliteit in al ons bedrywighede te verseker. Aangesien Albert Falls sy eie slagpale op die perseel het, stel dit ons in staat om volle beheer oor die voorsieningsketting uit te oefen, van plaashek tot tafel. Ons nuutste uitbreiding, net buite die dorp Dundee in die noordelike deel van KwaZulu-Natal, lei 'n nuwe hoofstuk vir Karan Beef en die breër Dundee boerderygemeenskap in. Hierdie bedryf sal kuilvoergewasse, fasiliteite vir die afronding van beeste en 'n voerkraal insluit. Deur saam met plaaslike boere, verskaffers, ondernemings en diensverskaffers te werk, sal hierdie belegging na verwagting langtermynwaarde vir die streek skep, terwyl dit die voortgesette groei van Suid-Afrika se landbousektor ondersteun. Dundee verteenwoordig veel meer as blote uitbreiding van landboukapasiteit. Dit is 'n belegging in mense, vennootskappe en die toekoms van die streek. In Balfour Mpumalanga kom ons geïntegreerde visie tot volle verwesenliking. Hier by ons hoë deurset abattoir word elke stap van die verwerkingsproses deur presisie en etiese beginsels gelei. Ons is halal gesertifiseer, ISO 22000 en FSSC 22000 geakkrediteer. Ons fasiliteit verwerk en verpak ons beesvleisprodukte onder die strengste internasionale standaarde om higiëne, voedselveiligheid en naspeurbaarheid te verseker. Ons kundige verwerkingsspanne heg groot waarde aan elke snit en kom die belofte na dat elke produk wat ons naam dra, niks minder as premium gehalte is nie. Ons geautomatiseerde verkoeling en vrieskasstelsel sorg dat die verkoelingskettingproses vaartbelyn is. Die nuutste robottegnologie word ingespan wat presisie, doeltreffende en higiëniese hantering van ons produkte verseker. Met 'n totale stoorkapasiteit van 3000 ton vir verkoelde voorraad en 6000 ton vir bevrore voorraad, is ons fasiliteit die grootste van sy soort in Suid-Afrika. Van verwerking en ontbening tot verpakking en berging in ons toonaangewende hoë tegnologie verkoelings- en vriesfasiliteite, word elke proses noukeurig gemonitor en elke detail verfyn. By Balfour Slagpale word die Karan Beef standaard met trots en integriteit gehandhaaf. Hier word ons internasionale en streekskliënte direk bedien, wat verseker dat verwagtinge oortref word en ons afleweringsbeloftes bespoedig word. Uiteindelik eindig ons reis by die verspreidingsentrum in City Deep, Johannesburg. Hier verenig logistiek en betroubaarheid om te verseker dat ons produkte kleinhandelaars, groothandelaars en gesinne reg oor Gauteng en verder bereik. Ons vervoer nie net vleis nie. Ons lewer 'n belofte van varsheid, betroubaarheid en vertroue. Vanaf moderne voerkrale tot foutlose verspreiding. Deur die ondersteuning van toekomstige kommersiële boere by wyse van ons Karan Beef Akademie tot diens aan wêreldmarkte. Karan Beef is meer as Afrika se grootste beesvleisprodusent. Ons is rentmeesters van gehalte, kampioene van volhoubaarheid en ons glo in die positiewe karakter van mense. Ons visie is onverskrokke om die wêreld se beste beesvleisprodusent te wees. Met elke sonsopkoms staan ons slaggereed om daardie doel te bereik. Verenig in ons doel, gewortel in trots. Ons is Karan Beef. Trots Suid-Afrikaans en onwrikbaar gefokus op wêreldgehalte. Karan Beef. Gehalte het nou naam.